Goeiemôre, my naam Marie Sinje. Ek is natuurlik die voorster van die AU in die Weskaap en baie welkom by ons oggend koffiegesprek. En hierdie gesprek sal weekliks plaasvind waar ons 'n bietjie wil indig oor gebeure rondom natuurlik besigheid in die Weskaap. En die doel van hierdie gesprekke is nie om swaar inligting vir julle te gee nie. Ek dink ons word oorgooi en oorlaai met inligting. Ons is eintlik vyf voos in terme van al die inligting wat ons ontvang. En besighede is nodig om nou net op 'n baie gemakliker padlandse manier met mekaar te kan gesels oor natuurlik al hierdie COVID-19 vraagstukke wat opgelos moet word. Maar noodgedwonge moet ons 'n paar feite met u deel en van daar af sal ons dan die gesprek verder voer. Eerstens weet ons die syfers wat gisteraand aangekondig was sê dat daar 17,200 infeksies, aangemelde infeksies, COVID-19 infeksies in die land is, waarvan daar reeds 7,960 genees het, mense wat gesond geword het van die virus. Dis nou landwyd. Maar hartseer om te sê dat 312 mense hulle lewens verloor as gevolg van die virus. Kyk ons bietjie nader aan die huis in die Weskaap, dan sien ons die infeksiegevalle was 10,588 gevalle, waarvan 4,363 genees het. So bykans 45% van die gevalle infeksies in die Weskaap het gesond geword. Maar ook in die Weskaap het daar 183 mense hulle lewens verloor aan die virus. Die feit van die saak is, en ons het in die webinar wat die AU onlangs aangebied het gesê, dat die ekonomie en die virus kan nie losmaaklik vir mekaar hanteer word nie. So hulle is interaktief. Die oomblik wat die ekonomie oopgemaak word, sal ons meer infeksies sien. En dit was in daardie geval, die lockdown wat aangekondig was op 23 Maart, wat 26 Maart in werking getree het, en so net vinnige feit is dat vandag is dag 55 van die lockdown. Ons is al so lang van die pad af. Die feite wat op die tafel is in terme van die ekonomie, dat die besighede wat toegelaat is om van vlak 5 af te beweeg wat lockdown was, na vlak 4 toe, rapporteer dat bykans 73% afname in die wat mag oopmaak se omset die afgelope paar weke wat fase 4 in werking is. En bykans 50% van die klein besighede het aangetoon dat hulle nie daar kan die deure gaan oopmaak nie as gevolg van die lengte van hierdie lockdown, soos ek sê, wat daar reeds op 55 dae bestaan. En ons sien ook die voorspellings, is die skokkende syfer dat bykans 3 miljoen mense in Suid-Afrika kan hulle werk verloor as gevolg van die ekonomiese inkrimping of eintlik maar imploffing. Ons sien dat die groeikoers vir die jaar beplan kan 'n negatiewe groeikoers wees van tussen 15 en 16%. En dis geweldige syfers. So die ekonomie trek net so swaar soos wat die virus infeksies natuurlik 'n groot impak het op ons gemeenskappe en ook die lewens verloor het. Kyk ons aan die ander kant van al die befondsing wat die regering beskikbaar gestel het, die eerste ronde fase ronde deur die departement van kleinsake en die moeilikheid, amper onmoontlikheid wat daar bestaan het om van hierdie fondse te bekom, die privaat fondse van die Oppenheimer Trust en ook die Rupert Trust. En in die volgende ronde wat aangekondig is deur president Ramaphosa, die 500 miljard rand, waarvan 200 miljard rand geoormerk is vir klein besighede, wat natuurlik deur die banke geadministreer gaan word, is daar al reeds die portale is oop, maar ons sien weer eens dis in die vorm van 'n lening waarvan die eerste 6 maande geen premies betaal gaan word nie. En dan kan hierdie skuld oor 'n periode van 5 jaar terugbetaal word. Maar bly 'n lening, en as jou besigheid alreeds in die moeilikheid is en 'n lening op 'n lening te finansier, is nie altyd goeie besigheidsbeginsels nie. Maar elke persoon gaan vir homself moet sien hoe belangrik dit is om sy besigheid se deure oop te maak. En moontlik kan dit help dat hierdie tydelike verligting in terme van 'n lening en die vriendelike rentekoers en die langtermyn afbetaling kan ook vir jou help om jou besigheid dan net weer op 'n vlak te kan kry waar die deure kan oopmaak en net ten minste kan begin met jou besigheid. Ons het ook gesien in terme van die ander befondsing wat beskikbaar gestel is deur die Departement van Arbeid, sogenaamde die Werkloosheidsversekeringsfonds,
Die platforms, 2 of 3 of 4 verskillende platforms is van die begin af oopgemaak en dit was 'n groot gesukkel, werklike gesukkel om van hierdie UIF befondse te kan kry by die departement. Die AI het verskeie webinare met die departement gevoer waar ons die probleme van ons lede aangespreek het en die oor grootte terugvoering van die departement was maar net wees geduldig. Ons was nie gereed vir al hierdie groot uitdagings nie en ons werk aan die probleem. Nou die feite in terme van die statistieke is dat tot vandag toe het nog 41% van die besighede wat aansoek gedoen het vir hierdie UIF befondsing vir hulle werkers nog nie hierdie befondsing ontvang nie. 41% van die mense wat aansoek gedoen het, besighede wat aansoek gedoen het vir hulle personeel het nog nie die befondsing ontvang nie. Nou hierdie befondsing was beskikbaar vir die laaste 5 dae van Maart en dan ook die hele April maand. Dit was 35 dae. En dan ook die Mei periode in terme van die Mei TERS UIF befondsing is die portale nog nie oopgemaak nie. Ek dink hulle probeer maar net eers om die groot agterstand van April of van Maart en April uitsorteer voor ons kom by natuurlik in Mei. Maar vandag is alweer amper die 20ste van die maand en baie van ons werkers kry normaalweg hier by die 25ste salaris. So daar's alreeds weer 'n groot probleem in terme van hoe gaan ons hierdie maand die salaris betaal van ons personeel al het hulle nie by die werk opgedaag as gevolg van die lockdown periode nie. Dan die ander groot feit is dat 59% van die besighede wat wel van hierdie befondsing ontvang het vanaf die departement van arbeid vir UIF het slegs 23% daarvan die korrekte bedrag ontvang. So daar's gedeeltelike bedrag betaal, baie maatskappye is daar x aantal mense betaal en ander persone is nie betaal nie vir dieselfde maatskappye. Die maatskappye het voldoen aan al die vereistes in terme van departement arbeid. So dis 'n baie snaakse vraagstuk en die kommissaris by die departement van arbeid het gesê hulle werk aan die probleem. Mense hoef niks te doen nie, dis net 'n kwessie van wees geduldig. So ons moet maar hierdie bronne wat ons kan kry totaal uitput om te kan kyk of so gou as moontlik van hierdie UIF geld kan bekom en ten minste die gedeelte daarvan vir ons personeel te betaal wat nou tans by die huis sit as gevolg van die feit dat die besighede nie kan oopmaak nie. Dan, ja, so ek sê, Mei maand, die platform het vanoggend nog gesê dat die Mei maand portaal nog gesluit is vir die Mei befondsing en die AI kan ook hier behulpsaam wees waar hy sukkel om van hierdie befondsing te bekom. Ek dink die AI het nou al reeds die afgelope klompie dae, 50 dae plus, die goue draad gekry in terme van die makkelijkste maniere om hierdie befondsing in terme van die UIF te bekom en wat 'n probleme ontstaan op die platform. So as u hulp van die AI nodig het om die ding te bespoedig, kan u gerus op ons knoppie druk. Ons sal gereed wees om u natuurlik te hulp te stel. So dis die harde feite van die week. Dit is feite wat ons moet weet. En ons is amper, ek het in die begin gesê, amper face foes. Ons is moeg vir informatie, ons is moeg vir inligting. Die e-posse word oorgooi met inligting en baie van die inligting moet eers geverifieer word. Ons sien ook selfs die ministers in sekere departemente met die uitsprake en die belaglike maniere waarop besighede toegelaat word om byvoorbeeld klerasie te verkoop. Ek meen wat jy mag koop en nie mag koop nie en die maniere hoe dit gehanteer word. Ons sien ook die geweld onder die polisie en die weermag. Daar gebeur baie dinge agter die skerms en ek dink die president het ook gesê, jy weet, dis 'n baie moeilike pad wat nog niemand geloop het nie en het inderdaad verskoning gevra vir die aksies. Maar ek meen ons kan dit ook nie duld nie. Waar daar sekere goed op die pad kom en die hulp van die AI nodig om in sekere verband te help, dan sal ons graag te intree om natuurlik namens u ook 'n gesprek te mag voer met regeringsinstansie, vanaf plaaslike munisipaliteite tot Weskaap regering, maar tot die nasionale regering, sal ons die sake vir die aanmeld. Maar die tema van môre is eintlik wat ek vir wil deel, is dat ten spyte van die feit dat als so op ons is en geweldig is, sien ons dat die skole gaan begin heropen op die 1ste Junie, eers vir graad 7 en graad 12. Die minister van basiese onderwys het dit gisteraand aangekondig en gesê ook die kleiner ouetjies beplan hulle om bietjie vroeër terug te bring skool toe. Sy het nie baie uitgewy nie, maar sy praat van die early childhood development,
die voorskoolse kinders, want ons weet baie ouers het 'n probleem, kinders wat by die huis nog is saam met die ouers, hulle kan terug gaan werk toe, waarskynlik na die volgende fase toe, maar wat gaan ons met ons klein kinders maak wat nie in die skool kan wees nie? So daar's nogal bepaalde groot vraagstukke wat daar opgelos moet word. Dan sien ek ook in die media dat minister Blyth Msimandi, die minister van hoër onderwys, gaan môre 'n aankondiging maak in terme van die universiteite en hoe universiteite gaan natuurlik gaan begin terug gaan na normaal toe en hoe klasse in die toekoms aangebied gaan word. En dan verwag ons natuurlik ook, die president het gesê voor die einde van die Mei, baie bronne sê voor die einde van die week kan ons dalk al iets hoor van die president, die moontlike afgradering van die fase 4 van inperking na die fase 3 toe. Maar wat fase 3 gaan behels en wat toegelaat gaan word en nie toegelaat gaan word nie, bly 'n oop vraag. En ons sien met verwagting uit na wanneer die president ook hierdie aankondiging gaan doen en wat fase 3 natuurlik gaan behels. Ek drink natuurlik saam met my heerlike koppie koffie vanmôre hier in my restaurant op George. Dis natuurlik nie toegelaat dat enige mense saam met my vanmôre kan sit nie, so ek sit alleenig hier. En ek hoop daar waar jy vanmôre is, het jy ook 'n koppie koffie om saam met my te gesels. En hierdie gesprek gaan natuurlik weekliks gebeur. Ek wil egter vandag so 'n bietjie van 'n ander toon vir jy gee om te sê dat ten spyte van al hierdie neerdrukkende informasie, die lockdown, die inperking, ek meen al die voorkomende maatreëls wat ons volg om die virus te bekamp met die maskers, ek meen die higiëne, die hande was, die social distance, al die aspekte wat ons in die werksplek hanteer om seker te maak mense is veilig, bring dat ons dalk in 'n manier in wanhoop verval. Dit maak dat ons denkpatrone verander en dat ons negatief raak oor die toekoms, veral van ons besigheid en van ons personeel. My boodskap vanmôre is dat ons moet regtig moet in mekaar skraap om hoopvol te raak, om positief te raak. En ek het 'n staaltjie wat ek wil vertel, is nie bewus daarvan nie, maar ek was in 2017, as ek genooi deur die Belgiese regering, en ek was in België vir 10 dae, en ek het een van die grootste sakeorganisasies in die land besoek, in Brussels, wat ons ook geneem het na die plattelande van die Vlaamse Republieke, die vyf streke, en ons kom met kleinsake gesels, en dis die grootste entrepreneuriese kleinsake netwerk in die wêreld, wat die ekonomie natuurlik van België aan die gang hou. Nou, ons het nog steeds weekliks kontak met die organisasie met naam van Uniso in Brussels, waar ons dan informasie uitruil oor dit wat die AU in die Weskaap doen, en dan ook lewe van praktyke wat daar natuurlik in Europa in België gebeur, en ons het ook al 'n baie goeie internasionale verhouding met België. En ek het 'n e-pos ontvang gister wat hulle vir my meegedeel het om te sê dat die ekonomie van België en veral daar in die Vlaamse plattelande is omtrent uitgewis. Nou ons sien selfs wat is die geweldige impak in Suid-Afrika en die skrywer sê die ekonomie is feitelik uitgewis. Maar wat vir hulle 'n groot ligpunt was die afgelope paar weke, laat bykans 7000 nuwe entrepreneuriese besighede die afgelope paar weke hulle deure oopgemaak het om nuwe geleenthede te ontgin en weer van die grond af 'n klein besigheid te begin. En hierdie woorde wil ek vanmôre gebruik as my afsluitpunt om vir te sê, ten spyte van die feit dat jy dalk nou die werk verloor het, die besigheid het toegemaak en jy is absoluut onseker oor wat gaan môre of oormôre gebeur. Of iets selfs nou selfs net 'n gedeelte van die salaris ontvang en weet glad nie wanneer jy weer 'n volle salaris gaan ontvang nie. En ons het die tyd nou op lockdown by die huis om te kan besin oor waartoe gaan ons vorentoe. Wil ek weer eens vir die vra om die entrepreneuriese ingesteldheid wat jy mag het op wat ons as die AU vir kan help oordra te gebruik om te kyk of daar 'n moontlikheid is om 'n eie klein besigheid te begin. Inderdaad weet ons dat die ekonomie van ons land gedryf word deur klein sake besighede. Ons sien ook dat bykans 50% van hulle kan hulle deure toemaak. So daar is geleenthede in die mark waar nuwe klein opkomende besighede 'n besigheid kan begin. En ek wil hierdie sinnetjie vir julle lees wat ek gekry het van België af, van Brussels af. Wat sê die kuns is nou om kreatief te word.
Hy sê nie te wees nie, te word. Ons moet kreatief word oor dinge wat ons doen, gaan ons anders te moet doen. Totaal kreatief moet word. Hy sê ons moet invierend wees. Totale innovasie in die lig bring, selfs hier in my restaurant waar ons glad die kliënte kan bedien nie, waar ons net kan kos aflewer, moes ons totale nuwe strategie in werking stel en ons sien dat ons nog nie dieselfde vlak is waar ons was nie, maar as 'n totale nuwe besigheidsvorm, 'n besigheidsformaat, ten minste kan ons dan van die personeel alreeds terugbring werksplek toe om seker te maak ons kom by 'n punt uit waar ons meer volhoubaar kan wees. Maar die derde punt wat hulle sê, wat hulle geleer het hier uit, dat ons sal moet radse besluite neem. Ek hou van die radse woord, direkte vertaling van Nederlands af, jy weet. Ons sal moet radse besluite neem. Met ander woorde, ons gaan sekere riskante risiko's moet neem oor ons klein besigheid. So daar is definitief geleentheid waar ons binne die AI se hulp in elke ekonomie van elke dorp geleenthede kan raak sien, innoverende, nuwe, kreatiewe geleenthede kan raak sien waar ons ons eie klein besigheid kan begin. En die AI wil die vandag uitdaag om die AI se dienste op die proef te stel, ons in te bel of 'n e-pos te stuur en sê ek is een van daai persone wat graag hierdie geleentheid wil ontdek om my eie klein besigheid te begin. Daar is beplanning op die tafel om binnekort 'n aanlyn opleidingssessie te hê waar ons hier gaan inlig oor hoe moet u besigheidsmodel ontwerp. Want om besigheid te begin is 'n ontwerpkuns. Dis nie eenvoudig jy kry 'n paar rand en jy maak 'n besigheid se deure oop nie. So dis 'n ontwerpkuns. Die besigheidsplan, die besigheidsmodel moet ontwerp word. So hierdie ontwerpkuns gaan ons binnekort aanlyn vir u begin aanbied. Maar ons is ook bereid as u van sê u het graag hulp nodig om hierdie idee van u te formuleer dat ons dan op 'n 1-tot-1 natuurlik deur middel van die elektroniese media vir u kan help om in 'n uur of 2 uur sessie te kan sit en hierdie besigheid van u te help van die grond af kry. So ons wil graag vir u help om in hierdie tyd van totale moedeloosheid en totale wanhoop nog bietjie hoop in te sit, nog bietjie ywer in te sit, nog bietjie passie in te sit om te sê daar is hoop. U kan die klein besigheid begin. Ek glo persoonlik dat daar in die veld is daar nou geleenthede van die besighede wat naartoe gemaak het. U gaan weliswaar van die grond af begin, van onder af begin. U gaan nie verwag om vandag eendag 'n ryk man te word nie, maar daar gaan geleentheid wees waar u ten minste vir jouself kan sorg, vir die familie kan sorg en ook vir die mense rondom u. Baie dankie dat u vanmôre na my geluister het. Dankie vir ons eerste oggend koffie met Wiries Lee. Dit gaan maandeliks, weekliks plaasvind, verskoning, en ons gaan elke week vars en nuwe inligting padlangs, nie harde feite vir deur gee om regtig waar mekaar aan te moedig en te bemoedig om hierdie moeilike pad saam te vat vorentoe. Sterkte vir die week en ons gesels weer volgende week. Totsiens.